Hallo mense, ja, ek hier so Hendrik van die Merwe. Ach, en ek het gedink om plaas van tik op Facebook wil ek daar ook so een bykie maak. En my onderwerp is maar oor heroes. Ons allemaal het heroes en of nog bykie daar praat, weet. Die afgelopen tyd sê dat COVID begin het, ja, was die leven nie altyd makkelijk vir my en my kind gewees nie. Ons het maar redelijk harde bene gekou, maar weet jy, daar het een paar mense in ons levens ingekom wat ons baie gehelp het. En dis die mense wat ek noem vandag noem my heroes. En ons steeds daar, weet hulle, hoe dit gaan enzovoorts, en ja, hulle help waar hulle kan. En dis nie altyd mense wat net geld gee nie, dis mense wat met jou gesels. So ja, vandag vraag ek ook die vraag, het jy enige heroes in jou leven? Of is jy ook die hero vir iemand anderster? Dis die ander ding wat vir my belangrik is, en dis een ding wat ek gebruik om myself in die gang te hou en ook goed te voel is, om uit te reik na ander mense toe. Nie net, want ek het nie iets om by te dra nie, maar weet jy wat, ek het my tyd om te gee. Ek bel hulle en hoor hoe dit gaan. So, ja, net die oproep maak een massieve verskil in die anderse lewe. Net om te wat verstaan, weet jy wat, ek is daar, weet, ek in jou kontak as jy nodig het. Ek sien so baie mense post hierdie ding op Facebook van my deur is oop, die koffie is op die stoof en is warm en bla bla bla, weet. En weet, jy kan my enigheid kontak, nou maar ja, die werklikheid is, as iemand nie op 'n lekker plek is, die gaan hulle jou nie kontak nie. Dis maar net hoe dit is. Hulle raak stil. Ek weet, ek was ook daar. So jy gaan nie weet as iets nie lekker is met die ouwes nie. Ek het byvoorbeeld die vriend in Bloemfontein, ook een groot fotograaf, en het altyd baie goed geplaas en hy het hoog in stil raak. Dit is nou paar maande terug. In elk geval, ek het hom net enig toe begin wonder, wat het van hom geword? Hoe kom hy so stil? En ek stuurde van my WhatsApp, eers en toe krijg hy niks terug, dat die ouwe het kanker. Het een van die gevast in sy been wat hulle moes uitsny. En hy was plat gewees en alles, weet, en ek het met hom contact gehou en dat het net, ach weet, porgekies getik en so aan, en dan het hy my teruggeantwoord. Ja, en dit was nogal nice, die oude baie waardeer, weet, so dit is nou die bieke met jou omgee. En ek denk dat dit ook, wat is ook meer moet doen, ons is geneig om deesdaal a cut and paste gemeenskap te word, weet, iemand plaas iets op Facebook en so aan, en ons allemaal kopie dit maar net, weet, en dit is een kwestie van, weet, ons verloor ons oorspronklikheid. Mense moet hulle eie goed kan tik, weet, dan kom dit regtig waar uit jou hart uit. Dit is so maklik om aan so goed te vat en te voorwoord en te antistiseer en te kopie en te paste, weet. Dan wonder ek altyd, weet, hoekom doen jy ou dit? Hoekom doen ons dit? Is dit net om van ander te wees, ja nee, wat ek gee 'n bietjie om en so aan, maar kom dit uit die hart uit, so. So vandag wil ek sê, weet, wil ek vir mense, 'n paar heroes in my lewe dankie sê, wat my lewe aangeraak het, laaste jaar, wat ek al, Jes, Marty, Marlies, Almarie in Klerksdorp, Nelia, Cornel, Nico, Liesel, Alf, ja, as ek nog een klompie, maar hulle is die mense wat die meeste impak op my lewe gehad het. So ja, as jy vandag die boodskap sien, dink bykie oor wie is jou heroes, en vir wie is jy een hero? Ons grootste hero natuurlijk is ons Skepper. hy voorsien vir ons van alles. Maar ek dink hy werk, hy gebruik ons om deur te werk, om na ander mense uit te reik. Ja, wees een hero vir iemand. Moet nie altyd het ontvang nie, het is lekker om te ontvang, vooral in die tye van nood, maar weet jy wat, jy kan ook baie teruggee, gebruik jou eie situasie en ondervinding en ervaring om dit vir andere ou bietjie beter te maak. Daar is so baie van ons mense wat vandag sit in hulle huise en hulle is nie op 'n lekker plek nie, hulle voel siek. Nie siek soos in, ek moet medisyntjies drink of so nie, hulle voel emosioneel en geestelik siek, gedaan, gedreineer. Ons allemaal weet, die hele pandemie ding vat in die ouwe en sovoort, sien met al die beperkinge en sovoort, so, ja, wees vir iemand die hero.
So ek dog ek deel net 'n bietjie hierdie stukkie vandag met julle. Lekker dag vir julle. Bye.